Goeiedag luisteraar, ek is Lambert Bosman, nagraadse teologiese student en lees graag vir u Sefanja 3 vers 17. Die Here jou God is by jou, 'n held wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou met blydskap. Hy swyg in sy liefde. Hy juig oor jou met gejubel. Luisteraar, glo jy in die Here Jesus Christus? As dit van jou waar is, dan kan jy verseker weet, God drie-enig sing oor jou en hy geniet dit. Hoor net wat sê die 2020 vertaling. Hy sal oor jou juig met jubelkrete. Vir die Bybel vir almal. Hy is lief vir julle en hy sing oor julle. Die merkwaardige van hierdie woorde, luisteraar, is dat dit eintlik blits soos 'n komeet teen die donker saamgepakte oordeelswolke van hierdie profesie van Sefanja. Want Sefanja is maar net 3 hoofstukke lank, maar dit bruis en borrel van oordeel. Hoor net in hoofstuk 1 waar ons hoor: En ek sal die mense in benoudheid bring en hulle sal rondloop soos blindes omdat hulle teen die Here gesondig het en hulle bloed sal vergiet word soos stof en hulle ingewande soos drek. Hierdie kort profesie van Sefanja is eintlik vol oordeel. En daarom is hierdie woorde wat ons gelees het dat God oor jou sing so merkwaardig. Maar weet jy, hierdie oordeel was nie net vir die volke rondom Israel gewees nie, ook Juda was die teiken van God se oordeel. En luister net in die begin van hoofstuk 3, wat teiken die Here? Hy teiken die stad Jerusalem, omdat dit vuil en besoedel is. Hy teiken die konings, want hulle is soos brullende leeu's wat wil verslind. Wat nog van die regters wat aandwolwe is, of die profete is ligsinnig en troueloos, en die priesters is onrein en verkragt die wet. Dis die aanklagte van die Here teen sy eie volk. En dit klink eintlik so bekend in ons eie dag. Luisteraar, dit is die opbou van hierdie profesie van Sefanja. Dit is oordeel en die draaipunt kom eintlik eers aan die heel einde. Die laaste hoofstuk se laaste deel is daar hierdie draaipunt waar 'n ligstraal deurkom deur hierdie donker oordeelswolke waar ons hoor hy juig oor jou met gejubel. En hierdie woorde is eintlik vir Juda bedoel. En dit behoort jou kop te laat krap. Want Juda was ook die teiken van God se oordeel. Net soos jy en ek eintlik die teiken van God se oordeel is, hoeveel keer vang jy jouself dat jy soos Jerusalem jouself besoedel in jou gedagtes of in dit wat jy doen? Of dat jy nie regtig erns maak met die Here se wil in jou lewe nie? Of selfs dat jy sy vermaanings, sy tug ignoreer. Luisteraar, vir die Here om oor Juda of om oor jou te sing, moes iets drasties gebeur het. En daarom kyk Sefanja eintlik verby sy eie tyd met profetiese oë. Na 'n tyd van Sefanja 3 vers 17 wat sê, die Here jou God is by jou, 'n held wat verlossing skenk. Ja, die Here jou God is by jou, want Immanuel, God met ons, het gekom. Hy was die held wat daar in die kruis van Golgotha vir jou gesterf het. Op hom het al daardie oordeel waarvan hier gepraat word, neergekom, sodat jy nou voor die Here mag staan en sy kind genoem mag word. Ja, sodat God na jou toe mag kom, soos in die gelykenis van die verlore seun, waar die vader hardloop om sy seun te omhels en oor hom fees te vier. Luisteraar, mag dit jou motiveer. Mag dit jou 'n nuwe passie vir die Here gee om vir hom te sing. Want hy sing vir jou. Hy sing oor jou. En dis die reaksie wat hy van jou wil hê, soos wat vers 14 van hoofstuk 3 sê: Jubel o dogter van Sion, juig o Israel. Verheug jou en jubel van ganse harte o dogter van Jerusalem. Die Here het jou oordeele opgehef, jou vyand weggeveeg. Die koning van Israel, die Here is by jou. Jy sal geen kwaad meer vrees nie. Sing, want hy sing oor jou. Sing daar waar jy in die kar sit en ry, neer die wysie van genade onbeskryflik groot, want dit het hy aan jou bewys. Daar waar julle vanaand saamkom om huisgodsdienst te doen, sing saam alle volke, klap julle hande, juig tot eer van God, want hy sing oor jou. Kom ons bid saam. Driemaal heilige God, dankie vir u liefde, u genade, ja, wat so groot is, dat u selfs oor ons sing en daaroor bly is en u daarin verheug. Lei ons kragtig deur die Heilige Gees, dat ons al hierdie wêreldse geraas sal uitdoof en dat ons vertroos mag word met u soete beloftes wat ons in die woord kry. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ja.